Levítikus Hoofstuk 10. En die seuns van Aaron, Nadab en Abíhu, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reukwerk daarop gesit en vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring wat hy hulle nie beveel het nie. Daarop het daar vuur van die aangesig van die Here uitgegaan en hulle verteer en hulle het gesterwe voor die aangesig van die Here. Toe sê Moses vir Aaron, Dit is dit wat die Here gespreek het deur te sê, In die wat na by my is, wil ek my as die Heilige laat ken, en voor die oë van die hele volk wil ek my verheerlik. Maar Aaron het stil gebly, en Moses het Misael en Elsafan, die seuns van Usiel, die oom van Aaron, geroep en aan hulle gesê, Kom nader, dra julle broers van die heiligdom af weg, buitenkant die laar uit. Toe het hulle nader gekom, en hulle inhulrokke buitenkant die laar uitgedra, soos Moses gesê het. Daarop sê Moses aan Aaron en sy seuns Eleazar en Itamar, Laat julle hare nie loshang nie, en maak geen skeure in julle klere nie, dat julle nie sterwe, en hy in toorn teen die hele vergadering losbreek nie. Maar julle broers, die hele huis van Israel, kan die brand beween wat die Here aangesteek het. Julle mag ook uit die ingang van die tent van samekoms nie uitgaan nie, dat julle nie sterwe nie, want die salfolie van die Here is op julle. En hulle het gehandel ooreenkomstig die woord van Moses. En die Here het met Aaron gespreek en gesê, Moenie wyn of sterk drank drink nie, jy of jou seun saam met jou, as julle in die tent van samekoms ingaan, dat julle nie sterwe nie. 'N ewige insetting is dit vir julle geslagte, en julle moet onderskeid maak tussen wat heilig en wat onheilig, en tussen wat onrein en wat rein is, en julle moet die kinders van Israel leer al die insettinge wat die Here deur die diens van Moses aan hulle verkondig het. En Moses het met Aaron gespreek en met sy seuns Eleazar en Itamar wat oorgebly het. Neem die spysoffer wat van die vuuroffers van die Here oorgebly het, en eet dit as ongesuurde koeke langs die altaar, want dit is hoogheilig. Daarom moet julle dit op 'n heilige plek eet, want dit is wat aan jou en jou seuns toekom uit die vuuroffers van die Here, want so is aan my bevel gegee. Ook die beweegbors en die hefbout moet julle op 'n rein plek eet, jy en jou seuns en jou dogters saam met jou, want as deel wat aan jou en jou seuns toekom, is hulle uit die dankoffers van die kinders van Israel gegee. Die hefbout en die beweegbors moet hulle saam met die vuuroffers van die stukke vet bring, om as beweegoffer voor die aangesig van die Here te beweeg. En dit sal vir jou en jou seuns saam met jou 'n deel wees wat aan julle vir ewig toekom, soos die Here beveel het. En Moses het rondgesoek na die sondofferbok, maar dit was verbrand. Daarom was hy baie kwaad vir Eleazar en Itamar, die seuns van Aaron wat oorgebly het, en hy het gesê, Waarom het julle die sondoffer nie op 'n heilige plek geëet nie, want dit is hoog heilig. En hy het dit aan julle gegee om die ongeregtigheid van die vergadering weg te neem, om versoening vir hulle te doen voor die aangesig van die Here. Kyk, die bloed daarvan is nie binne in die heiligdom gebring nie, Julle moes dit sekerlik in die heiligdom geëet het, soos ek beveel het. Toe sê Aaron vir Moses, Kyk, hulle het vandag al sondoffer en al brandoffer voor die aangesig van die Here gebring, en sulke dinge het my oorgekom. As ek vandag sondoffer geëet het, sou dit goed gewees het in die oë van die Here? Toe Moses dit hoor, was dit goed in sy oë.